Weet jy wat het van die Briels geword? Wel, ek gaan vir jou wys, want ons het hulle gaan soek. Dit was 'n 1000 km roadtrip gewees. Ons het hier gery vanaf Johannesburg regdeur tot in Nelspruit, Lydenburg en hier op die grens tussen Mpumalanga en Limpopo het ons hulle opgespoor en vir hulle gevra sing vir ons en jodel. Ons gaan nou Sunny Lief sing, want ek dink so aan pappa en mamma toe ons daai lied, toe hulle daai lied gesing het en nou sing ons dit graag. Okay. Hoe lyk dit daar? Kan jy vir ons daar 'n lekker sleutel gee met jou verkoue stem? Ja, as ek dit sal probeer. Gaan probeer. Dis reg. My sunny lief, so ver van my. In die eensaamheid moet ek alleen hier bly. My hart verlang nou ook daarheen, want hier voel ek toch so alleen. Ek sit nou op, ons laat vaarwel. Dink, ek dink. Jy liefde vir jou kan geen tong vertel. Die hemel en die môre was nooit so soet soos 'n sin van jou. Ek sit nou op. Anita en Frans Briel is onderskeidelik nou 65 en 60 jaar oud. Hulle is die laaste oorlewendes van die oorspronklike Briels wat in destyds in die 1950s saam met hulle pa en ma, Frans en Sunny Briel, liedjies gesing het soos Trein na Pretoria, My leer my om te jodel, As Anita jodel en Sunny Lief wat hulle besluit het om vir ons live op te voer hier vir die kamera. Ek sit nou op die ouersbank en ek skryf 'n brief Aan my Sunny so lank. 'n Stille traan rol oor my wang, 'n teken dat ek na jou verlang, 'n teken dat ek na jou verlang.